Goeienaand aan u. Weer eens goeienaand aan u. Dis ons weer 'n voorreg. Ons wil werklik waar vertrou dat hierdie tydjie 'n instelling by u gaan word om in te skakel en te kyk na hierdie program. Nie omdat ons so mooi is nie, ek meen bomehalwe dit nou natuurlik, maar omdat ons mense het wat vir ons kennis oordra. Maar my naam is Bruce Matthies. En ek is Wilma Matthies. En ons groet in die lieflike naam van ons Here Jesus Christus. En pastoor Steve Lamskagni is vanavond weer by ons. Pastoor Steve, weer eens, dankie. Dankie dat jy kom kuier. Dankie dat jy die tyd afstaan. Dankie dat jy met ons kom deel en bereid is om met ons te kom deel. Nou ons het verlede week het ons nou so aangeraak aan die onderwerp van onderwerping, wat ons nie baie van hou nie. En jy het ons nou hopelik tot ander insigt gebring. Ja, ek dink Bruce, vanavond voel ek bietjie geleid om dinge so bietjie vir ons moeiliker te maak. Halleluja. Kan ons maar nou die program eindig. ek dink as Christene moet ons begin besef, en ek wil vanavond gesels merendeels met Christene, met mense wat Jesus reeds ken en 'n persoonlike verhouding met hom het, en ek wil met Godse volk praat, en ek wil sê dat God verwag van ons dat ons onder die gesag van sekere owerhede moet verkeer. Dis 'n vereiste. Die rede daarvoor is dat God werk met gedelegeerde gesag. God sit vandag in die hemel en op sy regterhand sit die Seun, en hulle het hier op die aarde vir ons eintlik hul gesag gedelegeer. Hierdie delegering is dat eintlik gee God van sy gesag aan my en aan u, afhangende van ons posisie. Hy gee van sy gesag en ons tree namens hom op. Ja. En dat, so delegeer hy sy gesag. Nou ek kan nie buite daardie gesag wat hy my gee funksioneer nie. En daar is ander mense wat 'n sekere gesag het van hom waaraan ek moet onderwerp. En so ons moet bepaal vanaand waar en onder wie moet ons, of vereis God dat ons moet onderwerp. Okay. So eerstens en natuurlik die mees belangrikste van hierdie is dat ons aan God self moet onderwerp. Ons vind in Romeine 12 vers 1 het sê hy vir ons dat dit ons liggame as 'n lewende heilige en welgevallige offer aan hom moet bied. Maar nou die ding wat my daar tref is dat hy sê dit is my redelike diens. Dis nie iets fantasties nie, dis net jou redelike diens. Ja. Maar ek wil daarom nou 'n lansie breek vir ons ouens wat nie baie lief is vir gesag. Ja. In vers 1 van daai Romeine 12 sê hy: "Broeders, laat God laat toe dat God julle denke vernuwe." Absoluut. Met ander woord, uit ons aard hou ons nie daarvan om onder gesag te staan nie. Nee. So ek wil net vir my broers en my susters daar buite daarom wat sê, daar's geen kans dat die Here vir ons sê. En hy weet ons hou nie daarvan. Ja, absoluut. Maar hy sê laat toe dat God julle denke vernuwe. Die pragt is dit dat wanneer ek my aan hom onderwerp, hy my die genade gee om ook aan ander te onderwerp. Yes. Absoluut. En sien, so dit is nie my natuur nie. Ek hou ook nie daarvan. Ja. Ek dink ons het almal so 'n bietjie van 'n rebelse geesie van, want ons vind onsself altyd as mees belangrik. Natuurlik. En dis nou maar net die natuurlike staat, ja. Maar en dis so 'n lekker gevoel, nê. Nee. Ja, absoluut. Ek dink julle mans moet so lekker voel om gesag te dra. Ek wil daarom so 'n grappie vertel net voordat ons baie baie ernstig raak. Dis soos die ou tannie wat die ou oomie gejaag het met die besemstok. Ja. En toe duik hy onder die bed in, maar as 'n dubbelbed en die bed is teen die muur en die antiekie is maar 'n bietjie breed. En sy vee so met die stok so onder, en sy sê vir hom, kom uit dat ek jou kan slaan. Hy sê, ek is die baas in hierdie huis, ek kan lê waar ek wil. Daar sê hy. Absoluut.
So, ja, nee, absoluut. Maar God gee ons die genade. Ja. God sal ons nooit een eis aan ons stel wat ons nie die vermoë het, of wat hy ons nie die vermoë gee om te kan gehoorsaam. Ja. So, hoewel het vir ons bietjie kras klink, ons moet net, en ek dink ons op die vorige program gesê, dat onderwerping is tot my voordeel. Ja. En as ons die vernieuwing of hernieuwing van gedachten kan kry, dat ons kan verstaan, dat is tot my voordeel, dat ek onderwerp. Aan enige van hierdie gesag. Nou, naas God, vereis God ook, dat ek myself aan my kerkleiers, aan my geestelike gesag, moet onderwerp. En as ons gaan lees in Hebreërs hoofstuk 13, ook in verse 7 en verse 17, en ek lees dit sommer vanaf vir ons, verduidelik hy hier vir ons, dat ons aan ons leraars moet onderwerp, of ons aan ons evangeliste, wie ook al ons geestelike gesag is. Hebreërs 13, 17 sê vir ons, wees gehoorzaam aan julle voorgangers, en onderdanig, onthou ons het by vorige program gesê, onderwerp en praat van onderdanigheid, en onderdanig, want hulle waak oor julle siene, as die wat rekenskap moet gee. Nou wil nou, hier kom die story van gesag. Ja. Ja. Jou geestelike leier moet oor jou siel waak, ok, as een persoon wat rekenskap gaan gee. So gesag, saam met gesag kom verantwoording of rekenskap. Ja. En nou sê jy, ja, ons man sê dit lekker, maar een dag gaan ek voor God staan, en gaan God sê, jy het lekker baas gespeel oor jou vrou. Ja. Ja. Maar ek het gesê, jy moet vir haar lief wees, soos wat Christus vir die kerk lief was. Halleluja, ja. Jy sien, ons kan nie ons gesag misbruik, want ons gaan rekenskap doen. Ja. En daarom sê, wees onderdanig, want hierdie arme pastoor of dominee van jou, hy gaan eendag voor my staan en verantwoording doen van die gesag wat hy oor jou gehad het as 'n persoon. Ja. So, maak sy taak lig, die versie gaan aan, en hy sê vir hom, jy moet die taakie van hom, moet jy lig maak, jy moet vir hom makkelijk maak. Ja. Want eendag gaan hy voor my staan en die verantwoording doen daarvoor. En in vers 7 sê hy ook, gedenk of onthou of erken julle voorgangers wat die woord van God aan julle verkondig het. So ons geestelike gesag is dus die wat die woord van God aan ons verkondig. En ons moet nou hulle onthou, of ons moet hulle erken, en ons moet onderdanig wees aan hulle, omdat hulle waak oor ons siele. En eendag gaan hulle voor aan verantwoording doen vir God. So daai gesag is eindelijk een tweesnijdende swaard. Absoluut. En ek dink ons mis dit baie. Ons mis dit as kinders met ouers. Dink ons baie, oog ja, pa is net sommer vol draadwerk. Ja. Maar pa weet wat die beste vir jou is. Ja. Pa weet dat as jy daai ding doen, gaan jy miskien die wet oortree. Ja. Of jy gaan in die moeilikheid kom. Met pa ook onder die gesag. Absoluut. So daar is eintlik een groot verantwoordelikheid vir die een wat aan die hoof staan vir iemand aan, van iemand anders. Absoluut. Jy moet ten alle koste altyd een voorbeeld wees. Ja. En gesag hê vir God. Jy weet wel, jy noem nou een wonderlike ding daar, een voorbeeld wees. Ja. Ek het onlangs gepraat oor leierskap en ek het gesê die enigste vorm van leierskap is jy lei dier die voorbeeld wat jy stel. Ja. As jy kyk na Jesus, hy was die eerste, Romeine 8 sê van sy, die eerste van vele broeders, maar hy was die eerste in alles. Was dit nodig vir hom, om dier Johannes die doper gedoop te word? Daar was een doop van bekering. Ja. Waarvan moes hy bekeer? Hy was vlekloos, sondeloos, hoewel hy soos ons versoek was, het hy onder geen versoeking geswoog nie. Dit was nie nodig vir hom om een dood te deurgaan, maar hy was die eerste, hy het die voorbeeld vir ons uitgeleer. Hy was die eerste wat gevul was met die Heilige Gees, voorbeeld weer eens. Alles het hy gelei deur die voorbeeld wat hy stel. En daarom sê ek doen niks wat ek nie sien my vader doen. Met ander woorde, ek volg weer een voorbeeld. Alles wat ek julle, wat hy in Johannes sê, alles wat ek julle leer, het ek van my vader ontvang. Ja, ja.
maar die verantwoording is die hele tijd daar. Ons kan ons gezag misbruik, en ons wat onderdanig is, moet weet, en ons moet ons vertrouwen nie so seer in die gezag plaas nie. Ek moet weet, of die vrou moet weet, dat die, jou man, my sister, gaan aan God verantwoording doen, oor hoe hy sy gezag, dis groot woorde, ja, by jou gebruik of misbruik. Jy as ouer gaan voor God staan, jy as leraar gaan voor God staan, ons het nou gelees. Daar is 'n groot verantwoordelikheid wat gepaard gaan met gesag. En as ons Christene is, dan moet ons weet, dat as ek my onderwerp aan die gesag, is my vertroue in God. God vereis dat ek my moet onderwerp. As God sê ek moet my onderwerp, dan moet ek my vertroue in hom plaas, nie in die persoon nie. Soos wat Jesus geleerd, hou jou oog op my. Absoluut. Ja. Nou, sal ek voortbeweeg? Ja, asblief. Derdens, dan is daar dan die staat. Nou, hier kom ons nou by 'n moeilike ding uit. Ek wil ons nou nie aan die staat onderwerp nie, of aan die regering van die dag nie. Maar in Romeine kom hy vir ons, 13 in vers 1 sê hy, laat elke mens, nou, as hy sê elke, dan is het seker elke, dan sluit elke, sluit my seker in. Elke mens onderwerp aan die magte, wat oor hom gestel is. En dan kom hy en hy sê, want daar is geen mag, behalwe van God. Nou, geen betekent seker geen. Met ander woorde, of het nou een Christen georiënteerde regering is, of het nie Christen seculaire ene is, daar die mag kom van God. Absoluut. Weer as een skrif, en hy ontgaan my nou wat praat van Farao, dat God Farao daar gestel. Ja. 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 Maar ons kyk in die Oud Testament, tot wat er mate God heidense konings gebruik het, om sy gesag af te dwing. Absoluut. So of ons kyk en ons sê, maar my staatspresident is nie 'n Christen nie. God vereis, hy sê, daar is geen mag, en almal moet aan alle magte wat oor hulle gestel is. So, ek kan nie daarvoor, die enigste keer wat ek teen die staat, of teen 'n regering, of 'n owerheid kan rebelleer, of hulle teenstaan, is wanneer hulle eis, dat ek moet iets doen, wat teenstrydig is met wat God van my verwag. As hy vir my sê, jy mag nie meer bid nie, dan kan ek sê, ek is jammer. Jy mag nie meer vir God loof nie, dan kan ek sê, ek is jammer. Jy mag nie meer jou Bybel lees nie, dan kan ek sê, ek is jammer. Maar dit is die enigste keer. Andersins moet ek my onderwerp aan die regering van die dag. En of ek om nou daar ingestem het, al daar nie, God vereis dit van my. En dit klink miskien bietjie vir ons na 'n bitter pil, maar my vertroue is in God, nie in die staat nie. Ja. En as God sê, onderwerp, dan onderwerp ek. Ja. Jy weet, my maat altyd vir my gesê, toe ek 'n kind was, dan sê, jy moet die oom respekteer. En dan denk ek, maar die oom, hy kan hom nie mooi gedra nie, hy vloek en hy die en hy die, en dies meer, maar ek het vir hom gesê, oom, en morgen oom, en manierlik. En ek het my onderwerp aan sy gesag, ek kon nie moet hom ongeskik raak nie. Ja. Want God het hom eintlik net so lief, nie? Absoluut. En dis respek. Ek dink onderwerping kan dan ook respek wees vir 'n ander. Absoluut. Vir 'n ander een wat hy sien, ja. Ons erken die posisie, ons sê die posisie is deur God daar gestel. Ja. En as die persoon hom misbruik, hy gaan voor God staan. En dit is God, sê, ek weet, die wraak behoort aan die Here, hy behoort nie aan my nie. Ja. En as die wet my te na kom, of die gereg kom my te na, God sal met hulle deel, en dit moet my vertroue in God wees. Ja. Weet jy wat lees ek hier so? In vers 3 van Romeine 13, want die owerhede is geen voorwerp van vrees by die goeie daad nie, maar by die slegte. Maar wil jy nie die mag vrees nie? Doen wat goed is. Doen wat goed is. En jy sal lof van hom ontvang. Absoluut, ja. En as jy teruggaan na vers 2 toe, dan raak het eintlik vir ons kritisch, hy sê, hy wat om teen die mag versit, weerstaan die instelling van God. Van God, ja. God het die, dis Godse instelling. Ja. Weer eens kom ons by die gedelegeerde gesag. God het gesê, dat is 'n landsregering, dis 'n goddelike instelling. Nou met die tyd het die mens dit verander, ons weet dat God het in die Ou Testament, het hy rigters daar gestel, toe vra Israel vir 'n koning, toe kry Israel 'n koning, nou het ons gevra vir die demokrasie, en nou het ons een, en nou moet ons nie klaar nie,
Ja. Met andere woorde, in effect, pastoor, wat jy vir ons sê, ek kan myself nie 'n kind van die Here noem as ek 'n rebel is in enige vorm nie. Absoluut. Rebellie, waar, kom ons het dit so stel. Die eerste rebel in die geskiedenis van ons was Lucifer. Dis reg, ja. Die eerste wat is die Afrikaanse woord nou? Die koe wat hulle van praat. Dis 'n staatsgreep. Wat of poging tot 'n staatsgreep was Lucifer. Ja. En daarom kan jy nie praat van 'n staatsgreep en sê dit is goddelik of God geïnspireerd nie. Ja. Die eerste een, die vader van staatsgrepe is die duivel self. Ja. Die eerste rebel was die duivel self. En het alles het gekom uit trots en in 'n verheffing van self. Ja. Jy weet? Ja. Nou, jy weet, Wilna, jy het nou gepraat oor vers 3, maar kan ons ook vers 4 ook sommer lees? Hy sê, want hy, dit praat nou van die owerheid. Nou, die owerheid is nou die verkeersman of die polisieman ook, nee? Yes. Is 'n dienaar van God. Jou ten goede. En dan ons het afgesluit die verlede programma sê, dit is tot my voordeel. Tot my voordeel, ja. Hy is een dienaar van God, jou ten goede. En dan vers 5 sê, daarom is dit noodsaaklik. Hy laat nie vir jou 'n keuse daar nie. Hy sê, dit is noodsaaklik om jou te onderwerp. En dan vers 6, want daarom betaal julle ook belasting. Want hulle is dienaars van God. Sê nie, is jou dienaar nie, hy is Godse dienaar. Daai polisie. Of hy dit wil weet of nie. Ja, en of ek het wil weet of nie. En om jy dit hy is Godse dienaar. Ja. En ek betaal belasting sodat hy 'n salaris kan verdien. Ja. Die Bybel sê so. Ja. OK? En dan vers 7 sluit hy af, hy sê, betaal dan almal wat aan hulle verskuldig is. So betaal belasting dat daai verkeersman, wanneer ek vandag hier ry, want ek kom so gereeld onder die wet. Jy weet, tot op 120 ons is op onder genade, maar na dit is ons onder die wet. Ja. En as hy daar agter die bos uitspring, dan moet ek my onderwerp en ek moet sê hy is God se dienaar. Ja. My ten goede. Dis reg. Maar as jy kwaad doen, vrees dan. Vrees hom. Jy sien nou, ek vrees hom. As jy daai kaartjie begin skryf, dan is ek halleluja. So ons het nie 'n keuse nie. Hulle is God se dienaars. Ja. En as ons, jy het net gepraat, broers, van gedagte verandering of denke verander, van Romeine 12:1, ja. As ek my gedagtes verander, en elke keer as ek 'n polisieman sien, of as ek 'n verkeersman sien, of 'n ander beampte van die staat, en ek kyk en ek sê, en plaaslik sê, dis 'n staatsoukie daai, dan moet ek sê, dis God se dienaar. Ja. My ten goede. Ja. Ja. Genesis daai denke kan kry. Ja. Dan is dit maklik om te onthou. Ja. Ja. Dis wonderlik. Ek dink dit is wonderlik vir ons as kinders van die Here om hierdie dinge te hoor. Ek wil nou net so 'n spinner hier in die werke ingooi. En want ek weet nie of jy nog 'n entjie te praat het oor hierdie verskillende vlakke van gesag nie. Maar ek wil net daar waar Saul nie geluister het na God met Samuel, toe Samuel by hom gekom het en hy nie mag geoffer het nie, want het was Samuel se werk en hy het dit gedoen het omdat hy nie meer kon wag nie en hy die lewe van die koning gespaar het, dan staan daar, om gehoorsaam te wees is beter as slagoffer, om te luister beter as die vet van ramme. En dan kom vers 23 van 1 Samuel 15, want wederstrewigheid, wat maar net 'n ander vorm van ongehoorsaamheid, is 'n sonde van waarsêery. Ja. En eie sinnigheid is afgodery en beeldediens. Absoluut. En een van die 1 Samuel 15 vers 23. Sien, ons moet dit verstaan van gehoorsaamheid. Jy noem nou Saul dan. Jy kan nie gedeeltelik gehoorsaam wees nie. Ja. Jy is of totaal gehoorsaam of glad. Of glad nie. Ja. Het ons tyd, kan ek afsluit met een skrifgie? Ja. Die God verwag dan dat ons moet bid vir die owerhede. Ja. In 2 Timoteus 1, ekskuus tog, in 1 Timoteus 2, verse 1 en 2 sê hy, in die eerste plek vermaan ek dan dat smekinge, gebede, voorbedes, danksegging gedoen moet word vir alle mense,
vir konings, vers 2, en allemaal wat hoog geplaas is, en hier geef ons die rede, zodat ons een rustige en stil leven kan leiden. Ja. Daar zijn. Ja. Oh, prijs die. Ek bid vir die politie, ek bid vir die verkeersmanne, ek bid vir die staat, en die rede hoekom ek vir hulle bid, is dat ek een stil en rustige leven kan leiden. So, dit is eindelijk doen wat ek moet doen. Is daar eindelijk so'n bietjie van een element van selfsug in? Absoluut. Want nou kry ek, door dit te doen, kry ek iets verniet. Ja, maar dit is mos plaasje onder die gesag, en jy, dit sal jou voordeel. Voordeel. Jy sien, as ons net die gedachte kan weet kry, as God ons kan help, dat ons het in ons gees kry, dat ons vrede moet kan maak met dit, dit is tot my voordeel dat ek myself onderwerp. Op een rebelleer. Absoluut. Want boomhalwe enige iets, help het vir my gezondheid, ek kry nie maag soe. Dis reg. Ach, dit is wonderlik. Pastoor, dit is nou sommer een openbaring gewees hier so vanavond. Werkelijk waar. Ja, want ons is so geneig om te wil kla en te wil uitwys hoe verkeerd alles is. En amen. Hoe dinge nie is soos wat ons dit wil heen nie. En terwyl ons eerder ons energie daarin moet gee om ons te onderwerp en om vir daardie gesag te bid. Ja. Amen. Baie, baie dankie. Baie, baie dankie. Dit was werkelijk en ek geloof ons kykers het elke oomblik saam met ons geniet. Ja, en as jy nie vanaand die hele ding gesien het nie, is ek bevrees dat jy een stukkie verloor. Maar ek wil jy daarom net hierdie goeie nuus gee, en dit is dat ons volgende week verder praat met Pastoor Steve oor hierdie onderwerp. Onderwerp van onderwerping en van gesag en daai dinge wat ons sulke kriebelinge in ons rug gee. Maar hoe meer ons daaroor praat, hoe gemakkeliker raak ek daaroor. So, jy kan maar inskakel, dis die moeite werd om te luister. En ek wil net vir jy sê dat jy het seker gemerk dat daar e-posadres en ook een postbusadres onder aan die skerm verskyn. En ons wil jy nooi, skakel ons asseblief. Skakel ons, maak contact met ons, excuse. Maak contact met ons, e-pos of post. Vertel ons of jy hou van wat ons oorgesels. Vertel ons ook as jy wil, regtig wil. As jy nie hou van wat ons gesels, of as jy verskil van opinie, as jy meer is welkom, dan vat ons Pastoor Steve se gesag en ons sê vir hom, antwoord asseblief. En ek wil vir jy vra, bid vir ons. Bid vir hierdie program. Ons glo dat dit wat ons doen die Here se wil is en dat het alles deel is van die Koninkryk van God, die opbou van die Koninkryk van God. En ek wil jy nooi, as jy nie in een verhouding staan met Jesus Christus, ach, maak contact. As jy nie met ons wil contact maak, maak contact met iemand wat jy na die Here toe kan lei. Want die woord van die Here sê vir ons, gaan lees maar wat Johannes 3 sê. Johannes 3 vers 3 sê Jesus, nie broers nie, Jesus sê vir Nicodemus, jy moet weer gebore word. Nie ek nie, dit is die woord van die Here. En as jy die woord van die Here glo, dan beteken ons met alles glo wat daar staan. En mag u een heerlijke, een rustige en een onderworpe nagrus sê. Onderworpe aan ons Here met die wete dat hy net die beste vir elkeen van ons wil hê. Een baie hartelike goeie nag aan elkeen van u. Tot ons weer ontmoet. Goeie nag.